te so, saam met ons in atlee nou Dr. Gerard Steenkamp en hy's 'n uh, senior lektor by die fakulteit vir diersknykene Universiteit van Pretoria. So van die geld gaan nou vandag vir die Rhino Pride Foundation. Ehm uh, maar dokter is weer nou by die universiteit betrokke en ek dink dis nou gestig deur Dr. Jana Pretorius. Ons sal haar op 'n later stadium inkry om presies te weet wat hulle doen. Ek het ook gesien dit is baie op voorkoming en alles maar ek dink ook net van vanaf die universiteit. Hoe's jy gele betrokke by die hele renosterstropery en en wat aangaan daar? Ja, goeiemôre. Bly mee te kan wees. Ek dink van die universiteitskant af besef ons dit hier is 'n massiewe probleem. Mm. En alhoewel ons getalle hoorde dit is miskien met 10% af of so, ons sit nog steeds in 'n krisis. So ons probeer uit verskillende oorde, ons doen navorsing met sekere kollegas wat heelwat navorsing doen, byvoorbeeld op die narkose van die wit renoster. Na al hierdie jare sit ons nog steeds in 'n posisie waar ons um, baie meer behoort te weet as wat ons tans weet. Ehm um, ons het ook personeel wat uitgaan. Ek self gaan ook uit en ons werk op renosters wat beseer is. En so probeer ons ook van die universiteit se kant af ons deel doen mm. om hierdie ikoniese diere te probeer help. Ja. Mm. Gerard, ek weet ons sê nou, dit is 'n groot probleem en uh, mense wil dalk weet hoe groot is die probleem tans regtig. Ehm um, dink jy mense kan optimisties wees en sê ons is besig om die stryd te wen of is ons nog steeds besig om te verloor? Ek weet jy alsoos mense gaan kyk Um, so 4 jaar terug het 'n kollega van my in die Wildtuin net 'n artikel gepubliseer waar hy gesê het as ons 900 net so oor die 900 renosters per jaar gaan verloor dan het ons die kruispunt bereik waar ons meer renosters verloor as wat die aanwas is per jaar. Nou raak mense opgewonde omdat ons uh 50 minder renosters verloor het as voorige jaar. En dit is goed om positief te wees want ons maak 'n verskil. Mm. Maar dit is nog steeds 1100 renosters. Dit is nog steeds mm. 200 meer as wat die aan was is. Mm. So ons is besig om negatief te groei in die renosterkringe en ek dink alhoewel mense ehm um, hulle praat al van rhino fatigue. Mense raak moeg om te hoor van nog 10 renosters, nog 5 mm. renosters wat gestroop is. Maar dit is omdat die krisis so groot is. Mm. So in hierdie hierdie grootste omgewingskrisis wat ons in ons leeftyd beleef om te sê nee wat ons kan optimisties raak dink ek is baie vroeg daarvoor. Ek dink mm. ons het nog baie harde werk. Mm. As jy nou kyk na en ek is nog self nie aanhanger as mense foto's opsit. Jy weet die wrede foto's, maar dis die realiteit daarvan. En ek dink dit net weet 'n vierde oog hoogtepunt. Is dit baie moeilik om maar renosters te red en 'n herstelproses. Ek bedoel as jy daai daai hangel voor daai horing afsny. Hoe hanteer mens dit? Wat jy eerder weet dat die dier gaan Ehm um, en dis eintlik al beter as hulle die dier voor dit uit eerder dood skiet en dan stroop. Hoe maar hoe is daai rehabilitasie ja. moontlik? Is dit 'n baie moeilike proses? Dit is 'n lang proses en ek weet van my kollegas sukkel nogal baie daarmee want mm. dit is soos jy sê, dit is nie lekker om mm. elke dag by hierdie wrede mensgemaakte goed aan te kom nie. Ehm mm. um, dit is baie keer ongelooflik om te besef wat doen mense? Mm. Hoe hoe min moet hulle voel mm. vir lewe om dit aan 'n die dier te kan doen? en om dit op 'n gereelde grondslag in te moet sien, mm. dink ek daar daar's definitief van my kollegas dit dit steitig voor die bors. Dit is rarig nie, baie lekker nie. Maar dit is waarvoor ons geleer word. Mm. Dit, dit, ons ons is daar om hierdie diere te help mm. en ons het nie altyd die antwoorde nie, maar my gevoel is ook altyd solank die dier nie ly nie en ons hierdie diere kan help en ons kan daaruit leer om ook weer nog een of ander te red, mm. dan moet ons dit doen. Mm. Dit dit is geld baie keer raak 'n probleem want dit is maar duur om hierdie proses te voltooi mm. maar ek dink nie geld moet ons stop nie ons ons kan niks geld kan red die, om ooit te Renoster nie meer te kan sien nie mm. Mm. en sien sure. of moet gedoen word ons weer is nasionaal 'n groot probleem maar kan 'n mens se provinsie uitsonder in terme van waar dit die grootste probleem is op die oomblik Ek dink tans hierdie jaar sien ons die ehm um, getalle wat bekend gemaak is deur die departement van omgewingsake. Sien ons dat in die Wildtuin Kreurwiltuin homself is die getalle besig om af te neem. Mm. En ek dink dit is 'n pluisie vir die mm. die, die mense wat werk binne in Kreurwiltuin mm. teen 'n ontsettende koste, maar dit is moontlik om hy getalle af te kry. Wat ons wel sien is dat in Noord-Natal is die getalle geweldig op En ek dink dit bring die probleem teweeg. Dat as jy baie geld het en jy kan baie sekuriteit betaal, kan jy die diere beskerm, maar as mense wat nie daaiofveel uit geld en daai uh hulpbronne het nie, ehm um, daai diere gaan definitief geteiken word. Mmm. Baie dankie, Gerard vir die keier en dankie vir die werk wat jy lê doen. Ek dinks omgloelik ek, ek persoonlik sou dit nie kon doen nie. Ek dink ek sal emosioneel heeltemal inkonk. So baie dankie vir die keier vanoggend. Baie dankie.